Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van die Psalms en ons is hierdie week by les 5. Die lied van die Here in 'n vreemde land. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in Psalm 137 vers 4. Dit lees: Hoe sou ons die lied van die Here kan sing in 'n vreemde land? Ek lees weer Psalm 137 vers 4. Hoe sou ons die lied van die Here kan sing in 'n vreemde land? Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die groot voorreg en eer wat ons het om weer saam hier woord te open en daaruit te leer. Soos ons hierdie dag se les deurgaan, wil ek jy bid, Gees van God asseblief, open ons oë, ons ore en ons harte. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Donderdag 1 Februarie, sodat die regverdiges hulle hande nie sal uitsteek na onreg nie. Sodat die regverdiges hulle hande nie sal uitsteek na onreg nie. Nou vra ons moet hierso kyk na Psalm 37 vers 1 en vers 8, Psalm 49 vers 6 tot 8, Psalm 94 vers 3 tot 7 en Psalm 125 vers 3. Dan vra hulle so, waarmee spook die psalmdigter hier? So hy spook met iets. Kom ons kyk of ons dit kan agterkom. Psalm 37 vers 1 en vers 8. 'n Psalm van Dawid, Alef. Wees nie toornig op die kwaaddoeners nie, beny hulle nie wat onreg doen nie. Vers 8: Laat staan die toorn en verlaat die grimmigheid. Wees nie toornig nie, dit is net om kwaad te stig. So duidelik hierso sê Dawid vir ons, moenie kwaad word vir die goddelose nie, want dit gaan net kwaad bring. En dan Psalm 49 vers 6 tot 8 lees: Waarom sou ek vrees in dae van onheil, as die ongeregtigheid van my onderkruipers my omring, die wat vertrou op hulle vermoë en hulle beroem op die grootheid van hulle rykdom? Niemand kan ooit 'n broer loskoop nie. Hy kan aan God sy losprys nie gee nie. Psalm 94 vers 3 tot 7. Hoe lank sal die goddelose, o Here, hoe lank sal die goddelose jubel? Hulle smaal, hulle praat onbeskaamd. Al die werkers van ongeregtigheid verhef hulle, o Here. Hulle verbrysel u volk en hulle verdruk u erfdeel. Hulle maak die weduwee en die vreemdelinge dood en vermoor die wese. En sê, die Here sien dit nie, en die God van Jakob merk dit nie. En dan Psalm 125 en vers 3, want die scepter van die goddeloosheid sal nie rus op die erfdeel van die regverdiges nie, so die regverdiges hulle hande nie sal uitsteek na onreg nie. So hierso sien ons waar die Psalms die welvaart van die goddelose betreur, en noem dat hulle nie net floreer nie, maar het hulle ook die naam van die Here verag, en hulle onderdruk sy mense. En wat kommerwekkend is vir die psalmdigters hierso is, dat die scepter van die goddeloosheid sevier, terwyl dit lyk asof die regverdige scepter oënskynlik val. Wat help dan om te glo? Is dit dan nie maar beter om oor te gee aan goddeloosheid nie? Kyk wat sê die Asaf, hierso in Psalm 73 vers 1 tot 20 en vers 27, juis hieroor. Lees saam met my Psalm 73 vanaf vers 1. 'n Psalm van Asaf. Waarlik, God is goed vir Israel, vir die wat rein van hart is. Maar wat my aangaan, my voete het amper gestruikel. My voetstappe het byna uitgegly. Want ek was afgunstig op die onsinniges, toe ek die voorspoed van die goddelose mense sien. Want daar is geen kwelling by hulle nie, gesond en vet is hulle liggaam. In die moeite van sterwelinge is hulle nie, en saam met ander mense word hulle nie geplaag nie. Daarom is die trots om hulle, soos 'n halssieraad, die geweld bedek hulle soos 'n gewaad. Hulle oop puil uit van die vet, die inbeeldinge van die hart loop oor. Hulle spot en spreek in boosheid, verdrukking. Hulle spreek uit die hoogte. Hulle stel hulle mond teen die hemel en hulle tong wandel op die aarde.
Daarom draai hulle mense hul hierheen en waters in volheid word deur hulle geslurp en hulle sê, hoe sou God het weet? En sou daar kennis by die Allerhoogste wees? Kyk, so is die goddelose mense en altyd onbesorgd vermeerder hulle die rykdom. Waarlik, te vergeefs het ek my hart rein gehou en my hande in onskuld gewas. Die hele dag tog is ek geslaan en my tugtiging was daar elke môre. As ek gesê het, ek wil ook so spreek, dan sou ek ontrou gewees het aan die geslag van die kinders. Toe het ek nagedink om dit te verstaan, maar dit was moeite in my oë. Totdat ek in die heiligdomme van God ingegaan het en op hulle einde gelet het. Waarlik, U stel hulle op gladde plekke, U laat hulle in pyn val. Hoe word hulle in 'n oomblik 'n voorwerp van verbasing? Vergaan hulle, raak hulle tot niet deur verskrikkinge, soos 'n droom nadat 'n mens wakker word, o Here, so verag U as U opwaak hulle beeld. En dan vers 27, want kyk, die wat hulle ver van U afhou, vergaan. U roei almal uit wat van U af hoereer. Hier sien ons in die begin het hy nie die groot prentjie raak gesien nie. En dat hy tot gesê het, wat help het ek glo? Maar onthou hoe hy hierdie psalm begin het. Onthou die eerste vers waar hy sê, waarlik, God is goed vir Israel, vir die wat rein van hart is. Want hy tot hierdie besef gekom, toe hy in die heiligdom ingegaan het. Dit sê toe die heiligdom betree het. Toe het hy gesien dat die teenswoordige gruwels van die bose mense slegs 'n sekonde is in die loop van die ewigheid. En hy het gelet op hulle uiteinde, dat hulle vernietig gaan word, dat die goddelose mense vergoeding gaan kry vir dit wat hulle gedoen het. Maar let op die feit dat hierdie waarheidsbesef en belydenis van die dwaashede wat hy vroeër kwyt geraak het, in die heiligdom gebeur. Dit toon dat 'n mens die werklikheid slegs met behulp van geestelike insig kan begryp en nie deur menslike logika nie. 'n Gedagte waaraan ons kan dink. So baie boosheid bly ongestraf in ons wêreld. Hoe put jy vertroosting uit die belofte dat God die ganse mensdom gaan oordeel, dat hy sy oordeele oor die kwaad gaan afbring? Kom ons bid. Hemelse Vader, dinge lyk baie keer vir ons, waar ons van hierdie kant af kyk, so onregverdig. As die goddelose mense die lewe so geniet, en dit wil net lyk asof hulle nie bekommernisse het nie, dat hulle nie 'n stryd het nie, dat hulle nie 'n kruis het om te dra nie. Waar ons, Here, bukkend gaan in hierdie wêreld. Maar dankie, Here, dat U ons weer herinner, dat ons is vreemdelinge hier. Hierdie is nie ons woonplek nie. Ons woonplek is daar waar Jesus in die hemel vir ons 'n woonplek voorberei het. Hemelse Heer, ons weet dat die oordeel kom. Ons weet, Here, dat U regverdig is en dat U die goddelose se loon sal gee volgens hulle werke. Hemelse Vader, ons is afhanklik van die bloed van Jesus. Anders sou ons lot dieselfde gewees het. En ons wil vir U dankie sê, ons wil U loof en prys, Here, vir U grote liefde en U genade, dat ons bedek is met die bloed van Jesus. Help ons om ook ander van daardie bloed van Jesus te verkondig, dat hulle U ook aanneem, en ook daai oordeel kan vryspring. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.